Goeienaand, dit is Dinsdag aand en daarom is ons hier op For Anglers Live. Ons gaan lekker kuier vanaand, baie dankie dat julle saam met ons kuier. En nou ja, ons het weer in die studio saam met ons 'n goeie vriend, 'n uitsonderlike hengelaar, 'n wêreldkampioen, 'n ou wat weet waarvan hy praat en uit die hart van die saak 'n skrywer op baie van ons rubrieke. Gilbert, Foxcroft, baie dankie dat jy saam met ons kuier. Baie dankie Werner, dis 'n voorreg. Nou ons gaan 'n bietjie met Gilbert gesels oor hoeke. Gilbert is one of the knowledgeable persons as far as hooks are concerned, and we are going to chat to him about what hook to use where. We are going to do that in a couple of sections. To be exact, 3 different ones. There's going to be a bank angling section, a specimen section, and a saltwater section. So 3 times we're going to come back, and Gilbert has got a lot of toys in front of him. He's going to show us everything around hooks, and we're going to, can I say, dissect all the characteristics of hooks? Yeah, I think with the amount of time that we have at our disposal, we can't go into extreme depth, but we can cover the essence of the types of hooks. And then on the background, we've got a gentleman by the name of Mike Dyer, who's a marine biologist, and he works at the Kingfisher. So he's logging on the background. So if there's any very specific saltwater related questions, he'll kindly answer them in the background. So thank you for that, Mike. Ja, Gilbert, ek dink dit is 'n dagse program as ons die hoeke moet so ver uit mekaar uittrek, want ek dink dit kan 'n ongelooflike wetenskaplike en tegniese affære wees as ons regtig begin om hoeke te ontleed. Veral as ons begin praat van die spesie karpingel, want die ouens is verskriklik puntenerig wanneer dit kom by die verskillende hoeke, die verskillende bite presentations, want dit is ultimately waaroor dit gaan in spesie karp, waarin oeverhengel gebruik jy baie ligte, fyn hoekies en fyn bite presentations die meeste van die tyd. Is puntenerig nie juist wat jy moet wees met 'n hoek nie? Ja. Nee, jy moet puntenerig wees, yes. Want daardie skerp punt is wat die vis vir jou vang. Nou ja, ek wil net baie dankie sê vir Orion Audiovisual, wat seker maak ons studio is in uitstekende kondisie, ons kameras is reg en al die res van die tegnologie hardloop soos wat dit moet, en baie dankie vir Gys Spitzer Motoring, wat seker maak ons hou hierdie program op die lug en ons het wiele om mee te ry. Nou ja, dan het ons ook weer 'n hele klomp ander borge wat dit moontlik maak vir ons om vir julle pryse weg te gee. So wat gee ons weg vanaand? In die eerste plek, 'n oordrag van verlede week, het ons 'n lekker pakkie. Ons het laasweek met Rudolf Venter gesels, en daardie pakkie wat oorgebly het van laasweek, het ons nou nog 'n huis om voor te soek. Ons het die een pakkie weggegee laasweek. Hierdie week gee ons weg met komplimente van Molik Striking en Selmo, 'n lekker pakkie. Dan gee ons weg met die komplimente van Champion Dips, en dan ook is 'n klompie dips en 'n paar flouties, en ons gee so 'n paar ander losgoedjies weg, 'n Aastliniek handboek, 'n Banksien DVD, 'n Climate skaaf wat ons weggee, en hier is 'n baie oulike handdoekie wat Joanne vir ons gegee het. Sy noem dit Addicted Angler, wat jy op jou viskas kan hou om jou hande skoon te maak. So dis die tweede prys wat ons weggee. Die derde ene is 'n baie spesiale prys. Dit is iets wat jy kan aantrek. Nou, hierdie spesifieke hemp, en ons gaan later 'n bietjie oor hom praat, is iets wat uit Gilbert se versameling uitkom. Nou, Gilbert het in 2010 daardie hemde gedra by die wêreldkampioenskappe in Engeland, waar hulle gewen het 2 jaar nadat hulle vir die eerste keer in Suid-Afrika as kampioene uit die stryd getree het in die karphengel facet. So daar is 'n baie spesiale hemp, ons gee hom weg. En dis en dan het ons natuurlik 'n lekker membersprys met die komplimente van Sensational Angling, nog 'n stel, 'n Dark Shadow stel, baie mooi stok en katrol, en ook
sommer 'n hele klomp lures wat ons ingegooi het, wat vir jou dit gaan moontlik maak om lekker te gaan hengel aan die baskant. So dis wat ons weggee vanaand. Ons gaan nog 'n bietjie gesels, ons het 'n paar interessante goed. Hier agter my staan 'n lekker catamaran, ons gaan praat oor hom. Dit is die Boatman ZA se Actor Basic Boat. En ons gee een van hulle weg, maar nie vanaand nie, oor 'n tydperk. So ons gaan bietjie oor hom praat, ons gaan kyk na daardie spesifieke produk. Dan nog iets wat ons volgende week weggee, maar ons gaan ook vandag daaroor fokus, is 'n pragtige mooi stand, en ons gaan 'n bietjie later daar vir julle meer daarvan vertel. So, ek dink dit is tyd om weg te spring. Gilbert, wat dink jy van die pryse wat ons vir ons kykers en vir ons lede weggee? Ek dink is baie nice. Ek moet sê, jy weet, wanneer dit kom by kunsaas, jy weet, ons almal hou daarvan om so op die sideline 'n basstokkie te gooi of iets. So, ja, hier's baie oulike goed. Ek moet sê, daai Molix lyk vir my baie interessant, veral daar by Aqua, waar daai basse partykeer lockjaw kry. Ja, daar is 'n lekker interessante stukkie aas daai. En veral, jy weet, as 'n ou nou na dit kyk en jy kyk na dit wat hier voor jou is 'n lekker volronde pakkie. Dis nou ongelukkig twee verskillende ouens wat dit gaan wen. Ek sê dit is eintlik gelukkig 'n paar ouens wat dit wen. So nou ja, onthou ook asseblief ons reëls. As jy in die laaste 4 weke een van die wenners was, moet nou nie staan en inskryf nie. Ons het jou naam op 'n lys en ons gaan vir jou check. Onthou ook wat ons gaan doen. The way that we're going to give the prizes away is we're going to ask a question, and I must tell you, here's the new bank angler. So we're going to ask all the questions out of this new bank angler. I hope you have it. Everybody, you have it? But if you don't have it in hand, you're not going to know the answers. No, I'm only joking. This isn't on the shelves yet. I've received my copies. So van Saterdag af gaan jy hierdie ouetjie in die rakke kry. Maar van ons vrae het ek al reeds die antwoord gegee, ek een vir een van die vrae, en die ander antwoorde gaan jy kry in die stywe lyne. En die laaste antwoord vir nog 'n vraag gaan jy kry op For Anglers se webwerf, www.foranglers.co.za. So maak seker jy het hom daar gereed as ek daardie vraagie vra, dat jy hom kan gaan kry. Nou ja, kom ons spring weg. Produkfokus. Ek wil gou na daardie stand verwys. Nou dis nou iets interessants daai. Nou daar agter die hemp, so jy sien dit is nie 'n groot borskas wat daar uitsteek vir Gilbert nie. Dit is die ander emmertjie se ringetjie wat daar wegkruip. Nou Johan Mostert het vir ons 'n redelike hoeveelheid, en ek gaan nie vir julle sê hoeveel nie, 'n redelike hoeveelheid van daai stands gegee. En ons gaan elke maand een weggee. En al wat jy moet weet, en ons gaan nou vir Johan Mostert se details vir jou op die skerm gooi. Al wat jy moet weet is jy moet 'n lid wees van For Anglers, en dan kom jy in aanmerking vir daardie pragtige stand. Dis ongeveer R1500 werd. Jy kan ook vir Johan skakel as jy self ene wil koop. En ons gee hom volgende week weg in For Anglers Live. So daardie spesifieke stand kry 'n nuwe eienaar volgende week, en jy moet 'n For Anglers lid wees. Jy moet net 'n lid wees. Jy hoef niks anders ter snaaks te doen nie. So dit is 'n interessant, is 'n mild steel, en hy is behandel vir roes, en hy is met 'n hoë kwaliteit verf geverf. Maak hom ook lekker bekostigbaar. Iets interessants wat Johan hulle gedoen het, hulle het soveel as moontlik skroefdraad uitgesny in terme van die verskillende plekke waar jy altyd roes kry. So hulle het dit baie oulik gedoen. So julle sal sien hoe dit lyk as jy vir jou een van daardie stands aanskaf. Nou ja, dan sê ons baie dankie vir G2 Industries, en ons gaan gesels met Gilbert oor die eerste insetsel. Baie dankie G2.
Nou, G2 is nie net die bouers van pragtige hengelkaste nie, maar hulle is ook ons vennote met betrekking tot ons klerasie wat hulle vir ons verskaf. So jy kan ook daar met Annemarie praat om vir jou klub of jou span uitsonderlike mooi hemde te maak. Gilbert, hoeke. Yes. Oeverhengelhoeke. Papgooi hoeke, as ek dit so kan noem. Kom ons praat 'n bietjie daaroor. Waarvan praat ons? Wat is daar? Wat se verskillende tipes hoeke het ons? Werner, daar's 'n redelike verskeidenheid hoeke vir oeverhengel beskikbaar. Die meeste van dit is 'n chino tipe hoek. Nou as ons praat van 'n chino tipe hoek, dan kan ek gou-gou net hierso vir julle wys. As ek net daai enetjie wegvat en ons sit daai enetjie daarby en ons sit van hierdie badhoekies daarby, dan kyk ons na oor die algemene hoek met 'n effense uitgebuigde oogie. En die meeste oeverhengelaars gaan 'n hoek neem met die uitgebuigde oogie, as ons hom so kan wys daar is die uitgebuigde oogie, snoer hulle gewoonlik die hoek. Hoekom moet die hoek gesnoer word? Want wat jy wil doen is, jy wil hê die hoek, omdat die ouens oor die algemeen gebruik maak van monofilaments of fluorocarbons, meestal monofilaments, soek jy die hoek of die lyn moet 'n hoek vorm waarna die hoek kan aggressief wees. So hier's byvoorbeeld, dis nou nie die regte hoek daarvoor nie, maar as ek hom daar onder die kamera vir julle kan neersit, dan kan jy sien hy vorm 'n angle. Nou daai angle maak dat die hoek, as ek hom so oor my hand sou trek, gaan hy hak. Nou omdat die ouens aas op die hoek sit, gaan die hoek se punt altyd oop wees. So met ander woorde, hoe meer van die hoek oop is, hoe meer gaan jy 'n kans staan om 'n perfekte hoekhul te kry. Nou as jy die hoek sou bind, en ons sal dit nou wys in die soutwater ook, as jy net die hoek sou vasbind, bestaan die kans dat jy so 'n anomalie kan kry. Sit 'n bietjie vir hulle onder die kamera dan. Onder die kamera, dan kan jy sien. Trek hom gou weer vir ons reguit, Gilbert. So dis hoe hy lyk. As jy hom nou gebind het. Nou sou jy nou byvoorbeeld daardie hoek vat en jy het 'n mieliepytjie of jy het 'n floutie op hom en jy druk hom terug in die bol. Dan is dit nou wat gebeur. Dan buig nou daai ding so om in die hoekie skuif. En wat jy sê is, nou is jou vermoë om die vis te vang met 'n hoek wat oop is en nie in die rigting is van waarin jy aanslaan nie. Dis reg. Nou gaan jy sien, wanneer jy 'n hoek snoer, gaan jy altyd die vis in die onderste gedeelte van die mond hank. Maar as dit gebeur, dan hak jy hom partykeer in die bolop. Of glad nie. Of jy hak hom heeltemal glad nie. So dit is altyd aangewese of aanbevole om jou hoek te snoer. Nou ons muskietohoekies wat ons die bemarkers van is, as jy daai muskietohoekie sou snoer en die foto het ons nou net op die skerm gehad, sal jy sien dat die gape van die hoek, met ander woorde die gaping tussen die punt en sit hom alweer vir ons op. Na die distansie tussen die punt en waar die lyn reguit uit die oogie uitkom, is daai hoek so groot. Met ander woorde, as ek hierdie asie sou opsit en ek trek hom oor my hand se palm, dan hak hy my in die middel van my hand. So daar kan ek vir jou wys. Ek het hom letterlik en hy hak. So dit is baie belangrik om die regte hoek te kies vir die regte applikasie. En natuurlik, hoe dunner die hoek, hoe ligter is die hoek. En soos jy nou vir my genoem het, nou ek is nie 'n oeverhengelaar van enige standaard nie. Maar jy het gesê in die valstelsel, as jy daai twee hoeke in die water sou laat val, dan gaan daai swart nikkel langer sigbaar wees as die goud. Die goud gaan amper onmiddellik verdwyn. Ja, so ons kyk nou na daai goue en swart dis die veernanootjies.
En die ouens wat veenaans koop, dis die 506 en die 505. Die 505 is 'n swart ene en die 506 is 'n goue ene. En dis heeltemal waar, as die ouens wat swartbaars hengel in die Vaalrivierstelsel hengel altyd met donker ase, want hy's baie meer sigbaar. En dis een van die redes hoekom die goue hoekies ook so goeie aanklank vind by die ouens is, want in die Vaalrivier en die Bloemhof tipe water is hy baie minder sigbaar as wat, en omdat die Vaalhom so vlak is, as jy in die vlakker water hengel, dan is dit uit die hart van die saak. En ek moet ook net hier noem, as jy kyk na die moskietohoekie, het die moskietohoekie nie 'n offset nie. Nou as ek hierdie hoek van jou... Wat beteken offset? Verduidelik dit vir ons. Met ander woorde, die punt van die hoek is effens na die kant toe gebuig. En dit beteken dat dit maak dat die hoek sou draai. Dit is effektiewelik waaroor dit gaan. Sit gou daai twee langs mekaar vir die kykers wat hulle kan sien, wat is die verskil? So daar's 'n hoekie met 'n offset, en hier is die moskietohoekie. Die moskietohoekie het geen offset nie. Okay, so perfek in lyn. Maar sy oogie is ook significantly oper gebuig. Wat gaan beteken dat wanneer hy gesnoer is, gaan hy 'n totaal en al 'n ander effek gee as die ander hoekies wat nie so 'n kritieke buig het nie. Okay. Kom ons praat gou oor hoeke vir wurms en reismure en hoe jy die hoeke daar bind. Ek dink Gilbert, as jy vir ons daai hoekie wat ons net so gebind het sonder dat hy gesnoer is, die gewone chino tipe ene ook saam met daai ander tweeetjies daar kan sit. Daardie ene, ja. Daardie daar sit. Okay, so daar het ons daai lang, ek dink is 'n Gamakatsu of iets. Dis reg. Daai lang is en daardie nou daai lang hoeke is nou die ideale Barber hoeke, en veral as jy reismure wil opsit. Ja, want hy gaan nou nie die reismure seermaak. Ouens dit mos in die lyn op. Dis reg, ja. Nou dis ook een van die tye wanneer ons nie noodwendig die hoek wil snoer nie. Want die oomblik as jy die reismure of die wurms veral ook bo oor die hoek van die oogie of die oogie van die hoek skuif, dan haak hy vas op die snoerknopie. En dis die enigste geval waar jy 'n gewone tipe hoek met 'n knoop sal bind en nie sal snoer nie, wanneer jy wurms wil hengel. En as jy nou 'n wurm hengel, dan hou hy mos nou 'n soort van daai lyn bietjie meer reguit. En jy druk hom nooit terug in die bol nie. So jy gaan nooit dit kry dat hy daai hoekie skuif nie. Maar nou moet ek ook vir julle net gou verduidelik, 'n hoek met 'n lang steel se kanse om oop te buig is ook baie groter as 'n kort steelhoek. O ja. So dit moet die kykers ook in gedagte hou. Wanneer jy 'n vis gevang het, veral wanneer dit 'n lang steelhoek is, maak seker dat daai hoek nie gebuig het nie. Okay, en met betrekking tot die draad van die hoek, daardie hoekies met die lang steel wat die ouens gebruik vir die reismure is baie dunner, is 'n baie dunner draad. Dis eintlik 'n vlieghoek. Effektiewelik is dit 'n vlieghoek. Okay, so dit word gebruik vir groot vliee. Dit word gebruik vir groot vliee, maar 'n reismuur is mos 'n vlieg. Presies. Net sonder vlerke. Die ouens gebruik daai met baie groot sukses, né? En daai hoek is ongelooflik skerp. En hy haak binne in 'n barber se bek in daai harde gedeelte diep in. Kyk, ek meen ons het nou met die kompeterende karpvis het ons verskriklik baie barbers gevang, selfs met die klein karphoekies. So omdat die bek plat is, glo ek, en jy weet jy haak hom altyd in die sagte vleis aan die kante. Ek glo nie dit maak regtig saak wat so hoek nie. Jou issue net is omdat jy reismure gebruik, wil jy soveel as moontlik reismure opkry en die langsteelhoek gaan vir jou presies die job doen. En dan die ouens ry dit nog so lank as wat daai hoek is, plus nog meer verder op met die lyn. Maar omdat hy dan so lank is, wat dan ook gebeur is, alselfs buig die lyntjie aan die agterkant, soos wat ons nou gewys het, omdat die steel so lank en reguit is dit asof hy daai hoekpuntjie reguit hou wanneer jy aanslaan. Ja. Okay, nou dis waarvoor ons tyd het in terme van oeverhengelhoeke. Dankie Gilbert. Nou is dit tyd vir weggee.
Die eerste kompetisietjie wat ons gaan hardloop is vir daardie pakkie Molex en Selmo en striking lures. Nou, die persoon wat laasweek met ons gesels het, Rudolf Venter, hy's 'n groot hengelaar by Bloemhof, so saam met hom en sy pa Bernard Venter is hulle kunsaas hengelaars en hulle hou daarvan om groot babers te vang by Bloemhof. Hulle het vir ons 'n lekker artikel in die Styflyne geskryf. En ons het laasweek ook 'n vraagie daar uit gehad en Rudolf het nog 'n baie mooi persoonlike beste gevang hier. Die vraag is, daar is 'n foto in daardie artikel van een van die hengelaars wat saam met hulle daar was, wat in Boston Sloop in Bloemhof 'n paar mooi groot babers gevang het. Nou, ons wil weet wie is daardie persoon, wat is die naam van daardie hengelaar? Nou onthou, die eerste 10 regte antwoorde, julle name, mits jy nog nie gewen het die vorige 4 weke nie, daardie 10 name gaan almal binne in die hoed of die wiel. Hy het vir ons 'n lekker wiel daar wat ons gaan spin aan die einde van die program. So, gooi jou antwoorde in. Intussen is daar een van die groot kompetisies wat die afgelope maand plaasgevind het, die kampioen van kampioene. Gilbert, het jy al gehoor van die kampioen van kampioene? Ja. Een van die grootste, of kan ek amper sê, most prestigious kompetisies in die oeverhengel kalender, veral vir die ouens wat by kompeterende hengel betrokke is. Nou, daardie ouens het almal, daar's 'n hele klomp kategorieë ensovoorts. En ons het met die oeverhengel kan daai kompetisie is ook oop vir die feederhengelaars, die matchhengelaars en so meer, die gestremde hengelaars en ook vir al die verskillende afdelings van oeverhengelaars. Nou in Performers Corner het ons met elke ene van daardie wenners aan die oeverhengelkant in die meesters, dames, seniors, juniors en veterane afdeling gaan gesels. En ek het vir hulle 'n klompie lekker vragies gevra. Nou, daar's nie genoeg tyd in vanaand se program om daardie hele onderhoud vir julle te wys nie. So ons het vir julle bederf met so 5 minute van lekker vraag en antwoord, en die res van daardie onderhoud kan jy gaan kyk op For Anglers self. Jy kan gaan sien as jy ingaan op For Anglers se homepage, sal jy afgaan na 'n afdeling wat sê For Anglers Live. Daardie video sal van môre af daar beskikbaar wees en jy kan gaan kyk wat het ons vir al hierdie ouens gevra. Maar nou, so lekker 5 minute van kennis wat die wenners met ons deel. Die kampioen van kampioene is 'n toernooi wat eenmal 'n jaar plaasvind. Dis baie uniek en alle hengelaars, die tophengelaars van elke provinsie en van elke groot toernooi word uitgenooi om aan hierdie baie gesogte wedstryd te kom deelneem. Alle fasette word ingesluit en al die spesialisafdelings word ingesluit, as ook al die verskillende afdelings, regdeur van die juniors tot by die veterane. In Performers Corner hierdie week het ons gaan gesels met die wenners van die oeverhengel afdeling in al die kategorieë. Ons gesels hier met die wenner van die veterane, Charlie Kleinhans. Ons gesels hier met die wenner van die dames afdeling, Ilonke Lawrence, as ook die meesters afdeling Lani Lategan. Die wenner in die senior afdeling was Henny Momberg en die junior wat weggestap het met die prys was Nathan van der Walt. So, kom ons hoor wat het hulle te sê. Ek het vir hulle 10 lekker vragies voorberei en ek het hulle net 'n paar sekondes gegee om elkeen te antwoord. Kom ons luister, wat sê hierdie kampioen van kampioene? Hoe het die onstuimige weer jou voorbereiding beïnvloed? My voorbereiding, ek wou die babers teiken en geelvis om die punte op te maak, maar met die weeromstandighede het dit net heeltemal verander. Dit het dit sekerlik heeltemal beïnvloed. Die inligting wat ek gekry het was om te probeer om vir moddervissies op 'n kort afstand te hengel. En daai vissies was die hele naweek weg gewees. Hulle was wel Vrydagoggend daar in die reën weer, maar toe tref nog 'n tweede storm val dan en
Hulle was weg, ek kon hulle nie in die hande kry nie. Ja, ek het by voorbereiding was 100%, ek het reggemaak vir die weer ook. Ja, Werner, ek dink ek het nie iets snaaks gedoen vir die weer nie. Ek het gesien ons gaan reën kry oor die naweek, maar niks snaaks iets anders te gedoen vir die weer nie. Net geweet dit gaan koud wees en nat wees. Ag, ons, hoe kan ek sê dit, ons het by die dam gekom en net het ek gegaan soos ek normaal visvang en aangepas na die weer, wat hoe kan ek sê, hoe die dag vir my voorlê, dis so ek gaan vang. Het jy anders begin as normaal by 'n gewone wedstryd? Ja, Werner, ek moes die 5 punte per vis probeer so gou as moontlik in my net kry, want jy weet self, as jy die eerste vis in die net is, dan is die druk van jou af. Nee, nie werklik nie. Ek het met 'n kort en 'n lang stok geoefen en ek het wel ook so begin hengel die Saterdag, maar ek kon nooit daai kort stok aan die gang kry nie. Ek het 100% dieselfde gedoen soos ek altyd doen, soos ek altyd begin. Ja, maar ons het gelukkig die oefendag kon ons gaan hengel het. So ons het redelik die Vrydag en die oefendag in die reën gehengel. So toe het ek gesien die vis is redelik dieper en dit het my gehelp om die naweek dieper te hengel ook as normaal vir die val. Ek begin maar altyd met die goed wat ek in geloof het, jong. Moes jy verander deur die loop van die eerste dag? Ja, Werner, in die oggend het ek 'n afstand gehengel van tussen 50 en 60 en so van 11 uur se kant af tot die middag toe het ek tussen 90 en 105 gehengel. Nee, definitief. Ek moes maar daai kortstokplan opgee en die visse dieper gaan soek. Ja, ek het my afstande 'n bietjie verander. Die afstande het verskil van dag tot dag. Die eerste dag het ek op een stok 55 begin en die ander een op 95 en ek het so op daai afstande gebly die hele dag. Volgende dag toe ek dieper op 70 begin en toe skuif ek 11 uur bietjie dieper na 70 toe en toe na 105 toe. Ja, ek het bietjie korter afstand begin die oggend, maar ek het gesien die vis is dieper. Ek het ook op inhak gehengel wat ek later die inhak afgehaal het want daar was te veel haakplek. So dit was nie die moeite werd om die hele tyd met 'n inhak die hele tyd te gaan inhak nie. So ek het oop spoele gehengel net met 'n merk op my lyn. Ja, ek moes die vis was moeilik geweest. Ek moes verander. Kombinasies verander, maar afstande het ek ook verander. Die vis was nie daar binne. Ek kon nie die vis daar binne kry nie. Ek het nader gekom en dis waar ek my vis kon vang. Het jy die tweede dag anders begin? Nee, ek het die tweede dag presies dieselfde gehengel as die eerste dag. Ek het wel die derde sessie wat die tweede dag se oggend was, nog steeds dieselfde begin in die hoop dat daai moddervissies gaan terugkom. Wat toe nou nie gebeur het nie, so ek het in die middel van daai sessie weer uitgegaan met die 2 langstokke, so ek het die kortstok weer vir die langstok verruil en ek het toe die vis aan die gang begin kry net voor die einde van daai sessie. Baie dankie aan Jumbo Fishing wat hierdie volgende insetsel vir ons moontlik maak. Gilbert, nou julle moet net vir ons asseblief daai timer daar opsit want nou gaan ons met Gilbert praat oor spesiehengel. En ons het net 9 minute. So kom ek gee oor vir jou en jy vertel vir ons van hoeke vir spesiehengel. Ek gaan my beste probeer. Gaan ons begin met 'n foto op die skerm? Ek dink yes. Daai hoeke het nou verdwyn, so terwyl hulle wegkry. Gilbert, wys gou vir ons daar op die klein kameraitjie. Op die close-up, presies wat ons gaan sien. Die eerste hoek waaroor ons gaan praat is die choddy tipe hoek. Nou, as hy, right.
Nou daai is 'n baie spesiale vis en 'n baie spesiale vangs gewees tydens Daar sê, is ons daar. Right. Okay, jy man het nou lekker rondgespring agter ons, wil te veel goeders op te veel plekke hê. Nou daardie foto wat ons nou na kyk, is die rede hoekom 'n hoek belangrik is. Dis En reg. dit is hoekhoud. Verseker. En die hoek wat ek hierso wys onder die klein kameraatjie is die crank. Ek sal net daai ander kan uit die pad uitskuif. Dit is 'n kombinasie tussen 'n wide cape en 'n curve shankhoek wat deur Tom Dove ontwikkel is. Nou jy kan sien as jy daai curve shank langs hom sou sit, het hulle basies die curve korter gemaak en hom 'n effense beakpunt gegee. Nou Hoekom sou dit wil doen? dit gaan oor die hookability. Die feit dat die wide cape hoek gaan vir jou verseker baie makliker 'n hoekset gee. En as jy 'n wide cape hoek vat met 'n beakpunt en die shank is te lank, kan jy baie maklik buig kry en die hoek kan baie makliker buig. Nou as jy sien daai foto wat ek nou net gewys het van die presiese senterhoekhoud. Die mechanics, en ons praat van die mechanics van 'n strop. As die mechanics reg werk op 'n karpstrop, gaan jy altyd die vis in die onderlip hak. Nou as ons nou na die volgende foto toe daar gaan, dan kyk ons na die manier wat hy opgestel het. Daai, nou dit is wat die crankhoek so amazing maak, want die vorige een was 'n krities gebalanseerde aas. Ek het die patty op die stroppie gehou en ek het hom sommer hierso saamgebring. Hierdie een het nou net die nuwe balancing weights van Korda op, wat ek net my nou nie self haak hierso nie. In steede van die patty op die lyntjie sit, is daar nou 'n klein gewiggie wat jy bo op die swivel vasklip. So met ander woorde, ek kan hierdie strop as 'n krities gebalanseerde bottom bait vis, of ek kan hom hengel as 'n pop-up. En dit is wat hierdie hele setup van hoeke so amazing maak, want ek kan presies dieselfde doen met die wide cape hoek. En nou raak dit 'n kwessie van persoonlike smaak. Maar ek kan nou daai een stappie verder gaan en ek kan daai selfde presentation sit op 'n curve shank. En as ek die kikker opsit, dan kan ek presies dieselfde doen. So ek kan met 'n wye verskeidenheid hoeke, kan ek 'n wye verskeidenheid situasies hengel. Nou net om vir julle 'n idee te gee. 'n Hoek met 'n beaked punt word gebruik as jy snacks vis. Dit was nou my vraag geweest. Wanneer weet ek nou wanneer om As jy watergras het, as jy snacks encounter, al daai tipe van goed, dan gebruik jy 'n hoek wat ingly en noodwendig daar sal bly. Nou die crank doen presies dit. Hy het 'n beaked punt, hy het 'n effense ingebuigde curve, wat beteken dat as die mechanics op die strop reg is, met ander woorde, as hy daai curve gee, ja, as jy die kikkertjie opsit en hy gee vir jou daai natuurlike buig, dit gaan maar basies oor, as ek daai hoek oor my hand trek, gaan hy elke keer raak. die rigting van rotasie en jou punt moet altyd in die rigting van rotasie. Nou wat karphengel uniek maak van die ander tipe van fasette van hengel, omdat 'n karp suig en blaas, kan daai vis van enige rigting af, omdat hy daar swiveltjie op het, van enige rigting af, as hy suig of blaas, suig hy die hoek in jou
in die vissebek in. En die gewig hier maak dat hy sink op die onderlip. So, die choddies, wat die choddies verskillend maak, is jy gaan oorwegend 'n stif brisselfilament of 'n fluorocarbon of iets van daai aard gebruik. Ons gebruik die Korda se mouth trap wat 'n baie stywe brisselfilament is. En hy gee vir jou net al daai uit die pad uitvat, hy gee vir jou daai scenario. Dis ook 'n baie kort stroppie wat ons gebruik. Dit is nou hierdie ene hierso. En hy word direk op my lyn gesit. Die belangrikheid dat daai mouth trap of daai brisselfilament so gebuig is dit belangrik of kan hy maar reguit wees? Dit is baie belangrik, want wat hy doen is, hy maak eintlik van 'n klein hoekie 'n astronomiese groot hoek. Okay, want dit word nou deel van die hoek. En omdat die manier wat die karp hierdie aas gaan inneem, anders te maak as wat hy dit van die bodem af gaan doen. Hy gaan sy mond oor die aas sit en sy mond toemaak en hy moet sy kop oplig. So die oomblik wat hy dit doen, dan haak die hoek hom in die onderlip. So dit is wat dit belangrik maak om dit na te kyk. Dit help nie jy gebruik 'n choddy hoek en sit 'n krities gebalanseerde aas op of 'n bottom bite nie. Ek het die naweek het ek vir 'n hengelare sommer so one-on-one kliniek by Aqua gegee. En hy het gesê maar hy het met sy heel eerste probeerslag het hy 'n vis gevang met 'n bottom bite op 'n choddy. Maar al die ander runs wat hy daarna gekry het, almal verloor. So hierdie stroppie se meganisme werk dat hy moet 'n baie buoyant aas gebruik om hom op te lig en die plekke waar jy dit gaan vis is noodwendig sagte bodems, areas waar daar watergras is of silkweed of enigiets van daai aard. En dan natuurlik ons gebruik meeste van die tyd of 'n krities gebalanseerde aas of iets wat net effens gelig is. Dit maak dit net so effektief. Gilbert, ons tyd is effektief verby, maar ek het net een vraag en dit gaan oor die punt van die hoek en die materiaal en 'n stomp en 'n skerp hoek en hoe belangrik is dit? Die Korda hoeke is Japaneese carbon steel met PTFE coating. Wat beteken dat die hoek, as jy hom nou nie gaan manually skerp maak nie, behoort glad nie te roes enigsins nie. Maar die meeste van ons gebruik of die skerp gemaakte Kamakura hoeke. Daar is nou byvoorbeeld die paar weergawes, jy die Kamakura crank, jy die Kamakura wide cape en jy die Kamakura choddy. As my hoek stomp word, wat kan ek doen? Ek gebruik sommer net 'n stukkie glas of ek gebruik my matmessie, my stainless steel matmessie se agterkant. En dan vat ek letterlik die hoek op die rugkant en ek gly hom net op die stukkie glas. En dit maak die puntjie weer skerp, want 'n skerp gemaakte hoek se punt gaan altyd na die buitekant toe uitbuig. As jy 'n vis haak. Ja. Dis maar net die manier wat die motion hom vat. So om hom weer skerp te maak is glad nie 'n probleem nie en ons het verlede jaar by hier gaan ons alweer sal jy onthou ons het met daai een hoek 10 visse gevang en ek het hom net elke keer net gegly. As ek nou byvoorbeeld 'n hoek skerp maak met 'n vuiltjie of 'n slyp toerusting en ek is nou het ek die PTFE coating afgeskuur. Is daar 'n manier wat ek dan kan verhoed dat hy nie weer roes nie? Ons het in die Korda reeks het ons 'n produk wat ons noem Chemicoat. Dit lyk soos Vaseline, maar beloof julle dis nie Vaseline nie. So moet dit nie op jou lip sit nie want dit is baie taai. As jy dit opgesmeer het, beskerm dit jou hoek. So die silt en die verrottende plantmateriale, daai sure gaan verseker glad niks doen aan jou hoek. Gilbert, baie dankie. Plesier. Dit is hoeke vir spesiehengel. En julle kan ook gerus gaan kyk na op For Anglers, daar is 'n hele paar kan ek dit noem tutorials wat Gilbert vir ons wys hoe om hoeke te bind, hoe om rigs te maak. Gaan net op For Anglers en gaan soek in die search Gilbert Foxcroft of Kingfisher en julle sal daar die video's kan kyk. Nou is dit tyd vir weggee. And this time we are giving away to our viewers on YouTube. So if you are not on YouTube, please go there
because the next question are for those guys. Now, this is an interesting question. And remember, the first 10 guys with the correct answer goes through to the wheel. The prize that we are giving away is this set of champion dips with floaties and a couple of other bits and bobs. Okay, but on the 16th of February, we also gave away a prize, and it looked like this. That was a nice champion hamper that we gave away on 4 Anglers Live. I want to know who the winner of that was. Now let me just give you a tip or two. You will find the answer on 4 Anglers website, www.4anglers.co.za. And if you go to the search function, you can populate the search area with various phrases like champion dips, 4 Anglers Live, winners, things like that. So you must go there and go find that image and tell me who the winner was of that competition. First 10 names are in the wheel. In the meantime, we are going over. Neville has done a brilliant tip for us on a specific rig used for muddies and with a very interesting bait. Let's have a look at what Neville said. Right, hier's my muddy strop. Yes, ek wil nie eintlik hierdie ding vir julle wys nie. Ek het so 2 weke terug 'n Promania by Buurmans lekker gehengel met hierdie strop. Dis maar 'n kort valdam strop met maggots op die boonste hoek en maggots op die onderste hoek, maar kyk hierdie onderste hoek hang teen aan die voerbal. En dan wat ek doen is ek druk hom met die buig van die hoek net so bietjie terug in die voerbal, maar hierdie voerbal wat ek opsit is baie sag. Ek brei 'n klompie water in. Ek wil hê daai voerbal moet net 'n splash maak as ek hom daar op 70 meter gooi. En dan sit ek 'n klein bietjie wieks op. So 'n spuitjie. Die wind het nou al begin optel, so ek sal die dips 'n klein bietjie meer maak. En dan hierdie perd. Maar ek moet sê hierdie een is nie so verskriklik wild nie. Hierdie stinkvoete, hy's 'n sagter ene. Amper soos 'n stroop tipe van storie. En dan loop hy net so mooi bo daai wieks. En 'n muddy kan dit eenvoudig net nie weerstaan nie. Ek het gesien as jy hierdie dip of hierdie kombinasie gebruik vir die muddies, dan vang jy omtrent uitsluitlik net muddies. So as jy op 'n dag hengel waar daar heelwat karps ook is, sal ek dalk bietjie wegbly van die stinkvoete af. 'n Bietjie sniper by sit vir die fluoresien, maar as die muddies daar is en vir al die mooi groot muddies wat ek vandag vang hierso, dan kan jy voel aangaan met daai stinkvoete en wieks en daai strop daar. Baie goed, werk lekker. Gooi hom daar op 70 meter. Dan vang ons 'n muddie of 2. Now it is time for a nice surprise. Gilbert, hier is 'n interessante ding. Hy lyk verskriklik van voor af, lyk of hy op die see hoort. Dis 'n catamaran. Dis 'n aasboot. Hy het propellers wat binne in 'n weed guard sit. So dit lyk vir my jy kan deur die gras ry met hom. Hy gaan ook nie jou lyne raak kry nie. Hy gaan nie jou lyne raak kry nie. Hy gaan net, jy sal sien hierso is redelik min plek vir enigiets om vas te hou. En as jy gaan kyk na die video, nou ek sal dit nie doen nie, maar ek het gesien hoe hulle hierdie ding vat en hom so gooi op die grond. En ek kan sien hoekom. Jy weet dis regtig waar 'n baie robust ontwerp. Nou, aanvanklik het ek gedink hy's baie groter. Want as ek kyk na die spec sheet, dan sê hulle hy het 'n center hopper van 1 kg en 'n rear hopper van 'n halwe kilogram. Toe dink ek, "Jessie, dit moet seker 'n groot boot wees," maar hy is nie. Hy's redelik klein en hy's maklik en jy kan hom so optel. Nou, as ons so kyk,
jy sal sien daar, vir jou wys en vir die kykers wys, daardie hopper val, en dit is hoekom hy 'n catamaran is. Want die hopper in die middel release tussen die twee pontoons deur. En as jy nou hier voorin kyk, dan draai jy hierdie sealed unit af. As ek nou net kan daar sê. En daar sit die battery en al die goedjies wat daarmee saamgaan. Hier so sit jy hom aan en af. En die battery is daar binnekant. Nou, vir hierdie klein battery was ek nou nogals verbaas om te sien. Sy spec sheet sê 2,5 ure van operation. As hy En sy distansie? Sy distansie, hy kan so 300 na 400 meter range wat hy het op die GPS. Nou hierdie spesifieke ene is die Actor Basic. Nou hier is nou hy het nie 'n fish finder by nie. Jy het 'n Pro wat nou dieselfde lyk, maar hy het 'n GPS by en hy het die volgende ene het 'n fish finder by en so het jy hulle nou so in kategorieë. Nou hierdie ene is wat hulle noem die Actor Basic en dan kry jy nou die volgende model wat 'n GPS by het en al daai tipe goedjies. Nou die beste Boatman ZA het vir ons gesamentlik met hulle vennote by die fabriek, het hulle vir ons een boot gegee. Nou hierdie boot is nou ons sinne. Dis nou vol Anglers sinne. Maar dis nie ons sinne nie, dis julle sinne. So iemand wat 'n vol Anglers lid is, kan hierdie boot wen in die volgende maand. So kom ons kyk gou daarna wat presies moet gebeur. So hierdie bootjie gaan ons weggee binne 'n maand se tyd. Met mooi catamaran. Die spec sheet sê hy is 'n Class 3 wave resistance. So ek weet nie wat dit beteken nie, maar ek verstaan dat dit beteken dat hy meer golwe kan vat en dat golwe bo-oor kan spoel sonder dat daar iets gebeur en so voort. So ek kan vaar dit. Maar wat moet jy doen om hom te wen? En eerstens, voordat jy hom wen, kan jy hom gaan koop. Nou, net vir vandag, net vir hierdie week, is daar, hy sal reeds op 'n baie spesiale prys. Hulle is altyd so R4.500 en Barry het hulle afgebring na 'n spesiale prys van R3.989. Maar net vir vanaand, die eerste ou wat na Boatman ZA as 'n webwerf gaan en een van hierdie bote bestel, kry R400 terug. So dan betaal jy R3.500. So vir so 'n aasboot wat so gevorderd is. So as jy na boatmanza.com toe gaan en jy gaan koop, jy gaan klik op produkte en jy kan hom gaan koop. Die eerste ou wat hierdie week vandag 'n boot koop, kry R400 terug. Of jy kan hom wen. Hoe kan jy wen? Eerstens gaan teken jy aan by Vol Anglers as 'n jaarlikse lid, dis die eerste ding wat jy kan doen. Of as jy nie 'n jaarlikse lid is nie, jy's byvoorbeeld 'n maandelikse lid, kan jy gaan jou lidmaatskap verander na 'n jaarlikse lid, of as jy reeds 'n jaarlikse lid is en jy gaan hernie net jou jaarlikse lidmaatskap. Daai 3 goed, dan is jy in die prys of in die draw. Van vandag af tot die 29ste Junie. 29ste Junie op Vol Anglers Live trek ons die wenner. Nou wat moet jy dan doen? Gaan jy na Vol Anglers se Facebook bladsy, gaan like Vol Anglers se Facebook blad. Jy sal sien die Boatman ZA post is heel bo, hy's gepin bo. Jy gaan na daai post toe. En jy gaan sit 'n kommentaar in die comments seksie. En jy gaan sê daar, I am a Vol Anglers member, annual member, and I want to win the Actor Basic. Daar sê, en dis al. So maklik is dit. Okay. Wat dink jy daarvan, Gilbert? Dis glad nie moeilik nie. Okay, dis wat jy kan doen om te wen. En die 29ste, onthou, kan jy hierdie bootjie wen. Onthou om volgende week weer in te skakel, dan gaan ons vir julle nog so klein verrassingkie gee oor die Boatman ZA Actor. Die volgende insetsel
ons gesels nou verder en ons sê baie dankie vir Sensation dat hulle vir ons hierdie volgende ene moontlik maak. Nou praat ons soutwater. Gilbert, daar is ook as 'n ou nou karp praat en varswater en so aan, dan praat jy so klein range in hoek sizes. Maar as ons begin seehengel praat, dan praat jy van daai hoekies na daai hoeke. Dis hy. En dan net om vinnig net, ons het 'n paar vrae gekry. En as ek net vinnig kan afhardloop, daar's 'n paar vrae in Engels gewees. What is the best hooks for species? En dan het hulle dit genoem, bronze bream. En die antwoord daar is, jy gebruik 'n 1-0 mustard ring chino. Dit is die beste hoek vir bronze bream. Vir garrick, vir al live bait, gebruik jy 'n 6-0 mustard tuna circle hoek. Vir cob, 'n 7-0 mustard ring soy or 'n 7-0 tuna circle hook. For shad, now there's this very interesting thing that we discussed about shad. Shad, you use a size 4-0 to 6-0 mustard ring soy. For stump noses, a 3-0 to a 4-0 mustard ring soy. And then all-purpose inedibles, that is a 9-0 mustard tuna circle. Bottom fishing, reds 4-0 tuna circle, or the dagger, cob, Gilbert 8-0 tuna circle. And for tuna and dorado, a 6-0 tuna circle. Okay, now we've spoken about that soy. Hoe lyk die ring soy? Die ring soy lyk so, as ek hierdie goedjies gou wegsit, daar is 'n ring soy. That is a ring soy. Kan ons visuals kry op die There we go. detail? That's a ring soy. It's got a straight point. It's a silver hook. Again, there are a variety of reasons why you would use different colored hooks. Obviously, there is a very specific question here. Why are hooks all different colors? Now, the particular reason is because you want to mimic certain either bait fish, or you want the hook to blend in with the actual bait that you're using. So if you're using chokka bait, then a silver hook would work. If you use other bait like dead bait or or something, then obviously you will use a darker hook. And then you would obviously use a red hook like this one here. Let me just put it there. Something like that, where you use a red hook that mimics the bloodiness on the bait. The tuna circle that we spoke about, just show our viewers what that looks like, the tuna circle. The tuna circle, there it is. And I've also just quickly snelled it so you can have an idea of why we don't just tie the hook on. And if I can show you on my hand, if the hook enters the fish's mouth and you just straighten, you never strike on a circle hook. You just keep the line tight, it actually goes So into the if I take scissor. this and I pull it harder, Then I'm going to okay. scream. So basically, it just in goes deeper. straight into the scissor end of the mouth, which is the target zone. You just don't put the bait on the hook. This is very, very important, because if you cover the hook completely, then the chances are that the bait will just pure and simply go out of the fish's mouth. You don't without want to getting fill up stuck. the gate. You don't want to fill up the gate. Okay. Now, circle hooks actually came in the last couple of years for conservation reasons. And Yes. what happens if, for instance, a fish swallows a bait with a circle hook? The way the hook is positioned, it will basically just pass through its digestive system without getting hooked Will up come right out. completely. And the only place is when it goes around its mouth, corner of the mouth. That's it. That's where it sits. And these hooks are made of such that they eventually rust and dissolve in the salt water.
if it is for some reason left behind. If it's left behind, yes. Okay. And it actually rusts away quite quickly. In terms of circle hooks, how do I, if I can't put it on the hook, how do I add a bait to a circle hook? I think that is a question that Mr. Dyer can answer. The important part with the smaller circle hooks, when we fished for the grunter last year, we basically took the mud prawns and we just went from the tail end all the way through. So it sits on the outside. So it sits on the outside and the hook is still proud. And it worked like an absolute dream. If you look at the circle hook like this, now in terms of bait fishing in saltwater, you don't have a dingle-dangle here. No, I don't have a dingle-dangle I here. don't have one here either. A dingle-dangle is a very interesting little piece of equipment. It mimics this. It's almost a hair. Yes. It's almost a hair. So what a dingle-dangle is, for the guys that don't know, it's a piece of wire with some foam around it, with a covered little loop at the end. Yeah, it's basically just a piece of shrink tubing. It's the wire covered with a piece of shrink tubing that you then hook onto this, and you can then tie the entire bait onto the dingle-dangle. Now it's got foam. You don't necessarily need the foam if it's a bottom bait, but the foam always provides a bit of lift. Correct, yes. So it provides lift. So you can then take your bait, whether it's sardine or anything else, and wind it onto the dingle-dangle. When you fish for shark with bigger baits, you can just make a big ball of bait, and then with something like a cable tie, make another little ring that you just add onto that. So then that whole bait ball will sit on the outside. It keeps the bait stationary positioned. Because I saw with the cable ties, they actually put the cable tie eventually around the outer end, so it actually holds that bait into place. Yes, it does, and the other cable tie with two of them. And when you I hope I'm doing it right, Mike. You must just tell me. Mike, you can settle the score with him later. When you use a live bait, for instance, then like a mullet or something like that, you would just position it like that, put a cable tie through its eyes, and then pull the hook straight onto the, if you can call it the face of the bait. The bait, yes. In terms of hooks and barbless and barbed hooks, what is your view on that? And do we get hooks that are barbless from the start? And why would you want to make a hook barbless? In carp fishing, we tend to use barbless hooks, especially when we fish snaggy situations. Especially a place like Aqua Paradiso where we've got lots of snags. If the fish gets snagged up, and basically the fish will just suck and blow and just get rid of the hook without causing any mouth damage. A lot of UK waters tend to have a barbless rule. So either you take a pair of pliers and you just flatten the barb, or you just buy a barbless hook. But in saltwater fishing, I haven't seen the actual need for something like that, pure and simply because the circle hooks do have their benefits from the word go. But also when you fish, especially shark and those bigger type of game fish, it does much less damage to get the hook out, and it's much easier to dislodge the hook. That's it. It's very difficult to get rid of a circle hook, even if it's barbless. Yeah. In feeder fishing and match fishing, barbless hooks are also quite common. One of the other reasons for that is because if it doesn't have a barb, it's just much easier to hook things like maggots, and you don't burst them and so forth. Correct. I think the most important thing, just getting back to the saltwater, is when you tie hooks on,
the majority of the rigs or the traces that I've seen are either done by way of a knotless knot or they are snelled, pure and simply because it has to create an offset. The offset is the important part because that is what makes the hook does the job. If you, like we spoke earlier on, if you have your bait attached to the hook part without it actually exiting the line, you have the chance of a false bite or a lost fish. I think that's the critical part. Gilbert, thank you very much. I know that we can still talk for a week on just hooks and selection of it, but thank you for your time. That was great. Gilbert, you also did something else, and you cleaned a garage. Yes. Can we look at a little video that Yes. Gilbert put out there? Okay. Gilbert has cleaned out his garage and he found a nice piece of equipment that he was willing to give away, and we are going to give away the whole door. And he has spoken very much with a lot of passion about that. It's actually got a lot of sentimental value, to be perfectly honest. I think that is probably the most critical part. It is a Aqua Products rod holdall that I bought in 2010, incidentally. And the amazing part of that is, you know, it traveled all through Europe for the best part of 5 years after that. And we managed, obviously, we won the World Championships in 2010, we won it in 2011, and I decided, because I am an ambassador for Corda, and I'm using the Corda compact rod holdalls, I decided to give away this highly prized sentimental value item. And incidentally, I got a message from one of my friends from the UK, and he said to me, the Aqua Products logo actually changed recently. Wow. So the Union Jack inside the Aqua Products logo, if you have something like that, it actually, you won't get it ever again. they say people sell it for silly money. Let's see if we can look at that video now. How's it, guys? I cleaned out my garage and I came across this amazing Aqua Products carrier or rod holdall that I've had for many years. I actually bought it in 2010 during the World Championships, or just before we started fishing, and it's been in my kit for many years and it's traveled all around Europe. But obviously I'm using the Corda compacts now, so I don't have any use for it. And I actually thought maybe I must go and sell it or something like that, and I thought, no, wait, I'm going to give you guys not a challenge, but I want you to go and like and subscribe to the Carp Master YouTube channel and put in the comments column why you should be the deserving owner of this. It's not going to cost you any money, nothing whatsoever. What we are going to do is take all those names, throw it in a hat and do like a lucky draw. The value of this kit is probably over 1,500 Rand, but with the sentimental value, probably priceless. But I'm going to make it available to a lucky angler. It's a 5 rod holdall system that can take your brolly, it can take your landing net, it can take actually a small bivvy, including all your rods, all in a bag, and it actually gets covered up by this piece right at the very, very end. It's got a carry strap and all those sort of things. So really a very, very nice system. So you must go and subscribe and click on the notification button on the Carp Master YouTube channel and put in the comments column why you should be the deserving owner. So
as soon as all of that's done, we'll probably leave it for about 2 weeks, and then we will announce a lucky winner live on YouTube. Right, so I had quite a few questions or comments on the platform, and it was basically we went through a whole selection process, and 2 names came out tops, and that is the name of Herman Waldman and Otto Kruger. Now, we've put those names in a spinning wheel, and I'm going to ask the chaps behind the camera to just spin that wheel so we can see who the lucky winner is of that Rotholdal. And it looks like it's Otto Kruger. Otto, congratulations. I am at Aqua on Saturday, so if you want to pop around and we can do the handover there. Well done. Okay, nou gaan ons verder aan en ons gaan kyk gou na een van ons wenners wat in vorige kompetisies reeds sy prys ontvang het met die komplimente van JKJ Express. Kruiven, nee, ek jok, Justin Mason. Ons 'n fotootjie gestuur het en ek wil vir julle almal uitnooi, die mense wat hulle pryse kom kry of ontvang met komplimente van JKJ Express. Stuur vir ons 'n fotootjie dat ons jou gesig kan wys en ook dan deel met ons ander kykers. Nou ja, nou is dit tyd vir weggee. Ek wil net gou bevestig dat ons gereed is om die eerste kompetisie weg te gee. Dit is ons lekker pakkie van Molix. Daar behoort 10 name te wees en dit behoort niemand te wees wat reeds voorheen in die mix was nie, of in die laaste 4 weke gewen het nie. Is ons reg daar? Het ons 'n wiel? Sit vir ons die wiel op die skerm. Gilbert, jy gaan hom vir ons lees as ons slaag gespin het, spin hom vir ons lekker vinnig. Ons kyk wie is die wenner van daardie Molix Striking Selma Pack. Ons moet hom kan lees. Dani Pretorius. Dani Pretorius, baie geluk. Jy moet vir ons, as jy daai pakkie gekry het wat by jou huis gaan afgelewer word deur JKJ Express Couriers, moet jy vir ons eerstens 'n mooi foto stuur van jou prys wat jy gewen het en tweedens van die groot vis wat jy daarmee gaan vang. Nou ja, die volgende kompetisie, that was the one that ran on YouTube. Now, let me just go back. Die eerste ene, net vir almal se onthaalwe. Die antwoord van die ouetjie wat daardie babers gevang het in die sloep is Justin Mason. Nee, ek jok, Kruiven Krause, amper kyk na die wenner se naam. Kruiven Krause was die antwoord gewees waarvoor ons gesoek het. So daai 10 ouens, onder andere Dani Pretorius, het vir ons daai reg geantwoord. Dan die volgende ene is die ene wat op YouTube gehardloop het. Die vraag was, who is the winner of the champion hamper that we gave away on the 16th of February? And the answer was Andy Swanepoel, and we have enough people that gave the right answer. Do we have all of them in the wheel? There are 10 of them in the wheel. Let's have a look. Corneille Wasserman. Baie geluk Corneille. En nou gaan ons nog 'n prysie weggee. Een wat ons nog nie gegee het, ons het hom so 'n bietjie later gelos. Gilbert, daai pragtige hemp. En nou, ons gaan vir jou nie baie tyd gee nie. Dis 'n Facebook kompetisie. Daai hemp van jou wat ons weggee. Die vraag is, julle sal sien, daardie is 'n 2010 hemp wat die kampioenskappe in Engeland was. En die vraag is, en julle gaan baie vinnig moet spring, hierna gaan ons net ons volgende kompetisie doen vir ons members, en dan, as ons 10 name het, dan gee ons daai prys weg.
The question is, in which year did the Proteas carp anglers team win the very first World Championships in South Africa? Which year? All you need to put is 20 something or 19 something or 18 something. 18. Okay, watter was die eerste jaar wat die karp Protea span daardie gesogte wêreldkampioenskap trofee. Nou Gilbert, jy was in daai span geweest. Ja. Hoe was dit geweest om vir die eerste keer as 'n Suid-Afrikaanse span op tuisbodem daardie pragtige trofee en die goue medaljes te vat? Dit was uiters spesiaal geweest vir die eenvoudige rede dat ons die tweede plek span van Engeland met meer as 3000 kilogram gewen het. 3 ton. 1000 kilogram. Wat was die totale hoeveelheid vis wat jy gevang het? Of Dit was totale gewig. Dit was net om 'n idee te gee, GP en Loggies het gehad 1400 amper 1,5 ton op hulle pen. 71 kilogram. Loukie en sy pa het geëindig op net oor 1000 kilogram en Henny en Andries het geëindig op 928 kilogram. So dis 'n groot klomp vis vir Bloemhof, né? Dit is 'n ongelooflike hoeveelheid vis om die waarheid te sê, na daai wêreldkampioenskap het ons 8 van die 9 beskikbare wêreldrekords in karpengel en ons hou dit nog steeds. Wel, julle moet die regte antwoord gee en daar's net plek vir 10 ouens op die wiel. Terwyl ons daardie konsolideer, gaan ons na ons volgende prysie toe wat ons gaan weggee. Is julle gereed met die volgende prys? Die membersprys. Goed, nou wat moes jy doen? Nou, ek wil net vir julle vertel, ons gee elke week gee ons 'n membersprys weg en jy moet 'n full anglers lid wees om deel te wees van dit. Maar we mix and match it up a little bit, Gilbert. Then we give away for annuals, then we give away for new members, then we give it away for people that were active. So we reward everybody. Sometimes everybody's name is in the mix. So for today, we have selected the active members for the last 2 weeks. So everybody that was active for the last 2 weeks did something on the site, read some articles, entered some competitions or did anything. Those names, there are a few hundred, those names are in the draw. Kom ons gaan kyk wie gaan hierdie pragtige Dark Shadow stel wen, wat vir ons gegee is deur Sensation Angling en afgelewer word deur JKJ Express saam met 'n lekker hamburgie se kunshaas. As ons gereed is om te spin, gooi hom. Andrei Kloete. Andrei Kloete, jy is die gelukkige wenner van hierdie pragtige stel. Hoekom? Want jy is 'n aktiewe full anglers lid wat iets gedoen het op die site en deel is van daardie familie. Nou wil ek weet, en dis vir die manne daar agter, is julle gereed met die wiel vir die Gilbert hemp? Gilbert, watter size hemp is daai? Daai, just like ek gaan moet kyk. Ek dink dit was 'n large geweest. Bring hom hier na Nee, toe. dit is 'n extra large. Ja, gee hom eens. Asai. Dis 'n langmou hemp en dit is die oorspronklike ene waarmee julle in Engeland getoer het en daar weer eens die kampioenskappe gewen het. Dis hy. Dit was toe ons 'n 3 in 'n ry gedoen. Ja, dit was die derde keer. Dit was die derde keer. Ons het in 2010 het ons om in die huis van karp wat Engeland is, Oxford Linear Fisheries het ons dit gedoen. En daardie kampioenskappe het hulle julle geen kans gegee nie. Nee, dit was eintlik die vorige jaar. Of was dit die vorige Die jaar? vorige jaar in Frankryk het Dis reg. hulle vir ons gesê, last year you had a home ground advantage. You won't repeat it. And this is Europe. You will never win in Europe. En ek sal nooit vergeet hoe
Lappies het nog uit een of twee kras woorde gebruik. En hy het gesê, kom ons kyk wat sê die scorebord. Ja. En toe gaan ons en toe wen ons die kampioenskappe met die grootste punte margin nog. Ons het 5 punte gehad en die tweede plek het 12 punte gehad. Om 5 punte te hê beteken dat julle is 3 zones, beteken dat julle moes 1-1-3. 1-1-3 gehad het. Dis reg, yes. Of 1-1-2-2. 1-1-3 yes. Julle het 1-1-3. Ja. Okay. En julle het weer eens, is daar genoeg ouens op? Is daar net, ja wel, ons sê die eerste 10, maar julle moes gewikkel het. So as daar nie 10 is nie, ons gee julle nog so 10 sekondes, of ons gee julle so 8 sekondes. Ons gee julle 2000 en hoeveel sekondes? Okay, en ons gaan nou daar die bot toeslaan op die manne wat daar is. Dit klink vir my, daar is 4 mense wat die regte antwoord het. Wat was die regte antwoord? 2008. Okay, en Facebook is gesluit. Ons soek daardie 4 name op die wiel. Well done vir julle wat dit gedoen het. Ek het die antwoord gegee reg in die begin, het ons hiervan gepraat. Het ons gesê in 2008 het julle die kampioenskappe hier gewen in Suid-Afrika. So die ouens wat geluister het, julle is daar. Kyk, kom ons kyk, is ons reg om te spin? Hoeveel name het ons? 4. Gooi hom. En ek hoop jy is 'n extra large. Daar sê, kom ons kyk, Gilbert, as jy kan lees vir ons. Barrytron, baie geluk, jy is die wenner. Nou, jy weet daar is 'n saying wat sê om te ontvang moet jy eers gee. En dis nou so ironies en so wonderlik dat dit altyd terugkom. Barrytron is die eienaar van Boutman ZA en hy het vir ons hierdie boot gegee vir een van ons kykers om te wen. En Barry, jy het dit sopas teruggekry met 'n baie spesiale hemp wat Gilbert se handtekening op het. Daar's net een in die wêreld van hierdie. So jy het 'n werklik waar 'n museumstuk, as ek dit amper so kan noem, as jy hom mooi gaan bewaar. Nou ja, hy sal op die pad wees deur JKJ Express. Ons sal dit by jou aflewer in Bloubergstrand en miskien moet ek hom self vir jou vat. Wat dink jy? Nou ja, baie dankie. Hiermee, ons het so 'n bietjie oor tyd gegaan, maar dit was lekker om te kuier. Gilbert, ek het baie geleer van hoeke en dit was vir ons lekker om met julle te kuier. Baie dankie aan Gys Spitzer en Orion Audiovisual wat dit vir ons moontlik maak, asook al ons ander borge en almal wat die insetsels moontlik gemaak het. Gilbert, die laaste ding wat oorstaan is vir jou. Baie dankie dat jy tyd gemaak het om met ons te kuier. Hier is vir jou 'n baie spesiale baie live. Dankie. Regte ou dingetjie om langs die water te hê in die koue winter wat kom. Ek hoor jy gaan 'n paar lekker koue wintersessies doen hier. En ek hou van my koffie, so dis reg. Baie dankie julle. Totsiens. Kyk gerus. Moenie weggaan nie. Kyk eers gou die volgende deel. Hier is 'n baie lekker special vir julle. Kyk ook na Gys Spitzer Motors se Pick of the Week wat Sarah vir ons wys.